Ek groet u. Ons kry baie maal die vraag, is Jesus die enigste weg na God die Vader? Jy het seker al baie die volgende besware gehoor teen hierdie antwoord op hierdie vraag. Byvoorbeeld, hoe kan Christene sê dat Jesus die enigste weg na God is? Of sê jy dat iemand nie in Jesus glo nie, dan gaan hy hel toe? Verstaan jy hoe bekrompe daardie denkrigting is? Waarom is jy so onverdraagsaam teenoor ander se denkrigting? En kan jy nie meer inklusief wees nie? Nou kom ons kom tot 'n punt. Jesus is die enigste weg na God, omdat Jesus dit self gesê het. Johannes 14 vers 6. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Die apostel Petrus stel dit so, Handelinge 4 vers 12. En die saligheid is in niemand anders nie, want daar is ook geen ander naam onder die hemel wat onder die mense gegee is, waardeur ons gered moet word nie. Jesus Christus was die enigste wat gekwalifiseerd was om die gaping tussen 'n heilige God en 'n sondige mens te oorbrug. Hy was nie net 'n goeie man nie, hy was die Godman gewees, die Godmens, wie in ons plek gesterf het en die volle wraak van God die Vader op hom geneem het, omdat daar geen ander weg was waardeur ons die skuld wat ons aan God geskuld het, kon betaal nie. Net Jesus kon sonde en die dood oorwin en dit moontlik maak vir ons om vir ewig saam met hom te lewe. Die Christelike geloof is op daardie waarheid gebou. Mag die Here u seën. Amen.